Wat dan gebeur is, jy sit in 'n klein vertrekkie met 'n kamera voor jou en is net jy daar. En daar's duisende mense wat kan inskakel. En maar is nog steeds 'n baie lonely affære. So toe kry ek nou uiteindelik self COVID en toe kry ek voel ek jammer vir myself toe dog ek is nou tyd om 'n song te skryf. Welkom weer eens by nog 'n episode van Kampvuur kuiers met Woes en my ou vriend Iman en Toit. Is weer eens hier saam met my. En Iman, ek moet vir jou een ding sê, ons het nou lekker gesels voor die tyd oor skoonmaas. Maar my ou vennoot, Hammy Wessels, hy vertel vir my van net nadat hy getrou het, daai selfe week toe bel sy skoonma en sy sê vir hom, sy gaan nou kom kuier. Hy sê, maar dit was nogals redelike ongemaklike affære, aangesien, jy weet, dit is, hy doen nog nie rara waar die pad gevind na hart nie. Hy weet nie wat hy eintlik verkeerd doen nie. Hy sê, maar van dat sy daar gekom het, het sy daar gestaan by die ruit en sy het dit gestaar. Hy sê, sy staar, die wange staan, hy sê, dis donder weer, dan staar sy. As dit 'n mooi dag buite, die son brand vir 'n mooi tan, dan staan en kyk sy net. Sy staan net by daai ruit. Hy sê, so het sy later aan nou 'n bietjie vermaak geraak, want hy moes nou 'n paar pelle ook, wat hy nou innooi, dan kom hulle so die regte deur, dan kyk almal nou vir hoe skoon man nou staan by hierdie ruit. En tot vermaak, kyk hierdie manne so eendag so, hy sê, weet julle wat, al kom ek hier met daai lekker oor die weg, hier, moet ek haar seker 'n slag laat inkom. Sy reën 'n bietjie nat. Sy reën 'n bietjie nat. Maar is lekker om jou weer hier te hê. Kyk, ja, dit is sakvol stories, mos maar altyd. Jy weet, 'n ou vriend van my sê, hy het 'n man gehad wat hom verskriklik geïrriteer het. Hy het altyd gesê, dit kan nie erger wees nie. Jy weet, as jy nou vir hom 'n storie vertel, dan sê hy nie, dit kan nie erger wees nie. Of het kan erger gewees het. En, jy weet, as jy nou jou beste uitdaal, nou sê hy, dit kan erger gewees het, dan raak het irriterend. Yeah. En so sê hy altyd vir hom, nee man, die ene dag kom my ouwe en hy sê, jy hoor dat daar by Koosehuis gebeur het. Sê nee. Hy sê, wie wat by Koosehuis gebeur? Koos het gisteraan by die huis gekom. En hy vind so waar, as vet die ander man by sy vrou in die bed. En hy vat sy wapen en hy skiet sy vrou en die ander man en homself skiet die dood. Hier sê die man, dat kon erger gewees het. Sê man, hoe kan dit erger gewees het? Niks kan erger, hoe kan dit erger gewees het? Dit kan misschien erger wees, he. Hy sê natuurlijk dat het erger gewees. As het laatste woensdag aan was, was het ek. Iemand net voor het erger raak op hy punt, wil ek het om het voorstel aan Gian Groen, dat het ons een beetje muziek gemaakt. So Gian, vat hem af ons weg. Ei man. So tydens lockdown het allemaal verwag van liedjieskrywers om baie meer prolific te wees en dat ons meer songs sou skryf en goed, maar het werk eintlik nie so nie. Ons moes aan ander maniere, alternatiewe maniere dink om die cash flow aan die gang te hou en onder andere een van die belangrike goed was om stream shows te doen waar Woes nou baie baie handig ingekom het. So wat dan gebeur is, jy sit in 'n klein vertrekkie met 'n kamera voor jou en is net jy daar en daar's duisende mense wat kan inskakel en maar is nog steeds 'n baie lonely affære. So toe kry ek nou uiteindelik self COVID en toe kry ek voel ek jammer vir myself toe dog ek is nou tyd om 'n song te skryf. Toe skryf ek nou maar oor daai klein kamertjie en die loneliness daarvan. So die een se naam is die Lonely Troubadour. Dit is 'n splinte nuwe song. Laaste hand terwyl Judas die aftog blaas. Ek onthou nog in die eerste son het dit alles terug na my gekom. Ek word wakker en ek vat toe nog 'n kans in die kamers met meer
muren van glas waar ik nog altijd dans. Ik besing jou op mijn eie, ik zie lonely troubadour in die vreemde tye. Grijp ik naar woorden wat jou hart zal roepen. Op mijn eie word ik zachtjes weggegooid.